2 Korintiërs 3 vers 18 lees ons waar Paulus sê dat wanneer ons die heerlikheid van God aanskou soos in 'n spieël, dan word ons getransformeer na daardie selfde beeld deur die Heilige Gees. Nou, ons weet Jesus is die openbaring van die heerlikheid van God. In Jesus woon die volheid van die Godheid. Ons weet ook Jesus is die woord van God. Jesus is die praat van God. So wanneer ons dus Jesus aanskou, word ons getransformeer deur die Heilige Gees om meer soos Jesus te lyk. Nou is die vraag, waar aanskou ons Jesus sodat ons getransformeer kan word om meer soos hy te lyk? En die antwoord is primêr in die Bybel. Van Genesis tot Openbaring word Jesus aan ons bekend gemaak. Jesus is die tema wat reg deur die Bybel loop. Wanneer ons die Bybel lees dus met die oog om Jesus daarin te sien, dan word ons verander na sy beeld. Die een uit wie en vir wie en tot wie ons geskep is. So woordspieël is 'n reis deur die Bybel met die hart om na Jesus, die heerlikheid van God, te kyk, sodat ons getransformeer kan word deur die Heilige Gees. As deel van my Bybelstudie lees ek elke dag 'n hoofstuk uit die Bybel uit en dan vat ek een of twee verse uit daardie hoofstuk uit wat vir my uitstaan daardie dag of wat vir my uitgelig word daardie dag en ek oordink dit. Nou die manier waarop ek dit oordink is om dan te skryf daaroor. Ek doen dit al vir 'n paar jaar en ek het sopas weer begin by Genesis. En ek voel asof die Heilige Gees vir my gesê het om hierdie te deel, omdat dit dalk iemand kan motiveer. Dit kan dalk die begin wees van iemand se reis deur die Bybel om Jesus vir hulle self te sien. Dalk kan mense saam met my reis en my gedagtes kan jou gedagtes dalk stimuleer. Dalk begin jy dieselfde doen en jy skryf jou eie gedagtes neer. So elke weeksdag sal ek twee kort video's plaas, een uit die Ou Testament, een uit die Nuwe Testament. En ek wil jou vra, moet kyk daarna. Deel dit, gebruik dit. Mag dit jou verander. Mag die Heilige Gees dit dalk gebruik om jou te transformeer soos wat jy na Jesus in die woord kyk en jy meer soos Jesus begin lyk.